My ma het altijd jelly gemaakt op zondag. Jy weet die type wat hy sommer in 'n pakkie kon kry. En sy het dit altijd met vrugte bedien. Hierdie nagereg vat vir my jare terug toe ek nog so ou klein chokkertjie was. Maar vandag maak ek vanilla panna cotta met pisang en gedroogde pineappel. Ek gaan begin met die panna cotta. Melk gemeng met room. Suiker. Lemmekieskil en vanilla word warm gemaakt in een klein potjie. Neem dan gelatineblaadjes en maak dit sag in koue water. Sodra die gelatineblaadjes sag is, verwyder dit uit die water, druk die oortollige water uit hulle uit en voeg dit by die warm room en melkmengsel. Roer alles deeglik totdat die suiker en gelatine goed opgelos is. Verwyder nou die mengsel van die hitte en gooi dit deur 'n fyn siffie en koel dit net vinnig af in ijswaterbak. Het is baie belangrik om baie vinnig af te koel, anders begin hy 'n velletjie te vorm. Giet die mengsel in 4 mooi opdienbakkies en sit dit in die ijskas om te stol. Nou vir die prime wine jelly. En ek begin water en suiker in 'n potjie te verhit. Sit gelatineblaartjies in koue water, draineer en voeg by suikerwater. Gooi 'n bietjie kleursel by die jelly mengsel en laastens voeg die Japaneese prime wine by. Verwyder die potjie van die hitte. Hierdie mengsel moet nou afkoel. Maar hy moet nie stol nie, want ek wil hem nou oor die panna cotta gooi. Terwyl het afkoel, begin ek met die pisang. Verhit die pisang en suiker, karamonksare en water saam in 'n potjie en laat het prik totdat die pisang lekker sag is, so om en by 15 minute. Goed, die prime wine mengsel het nou afgekoel, so ek gaan dit nou boor my panna cotta gooi, sodat hy 'n jelly laag kan vorm. Wees net versigtig. Ek soek omtrent so 'n sentimeter laagie. Ek hou van die kleur. Dit moet nou net vir 15 minute afkoel in die ijskas. Dan maak ek gou die pisang klaar. Verwyder die karamonksade. Sit die mengsel in 'n voedselverwerker en maal fyn tot 'n puree. Giet die mengsel in 'n plastiekbottel met 'n tuit, soos 'n tamatiebottel in. Vir garnering gebruik ek pineappel, wat ek al reeds vir so 2 tot 3 ure uitgedroog het. En dit is hoe ek het gedoen het. Verhit die oond tot 85 grade Celsius. Skil die pineappel en snyd dit in 5 mm ringe. Sny die ringe weer in kwarte. Plaas dit op 'n silikonmat en sprinkel met versuursuiker. Plaas dit in die oond en laat dit uitdroog. Dit neem so 3 tot 4 ure. Haal die panna cotta uit die ijskas, maak holtes en vul dit met pisangpuree. Nou vir my gunsteling gedeelte, garnering. So ek gebruik 'n bietjie van die pineappel en ook van die granaatpitte wat net so bietjie meer ekstra kleur bring en 'n klein bietjie droë peperment. Net soos ek dit wil hê. Al daai pragtige kleure, perfek vir die somer.